Goeiedag gedeelte 25 of Parasha 25 Tsav wat beteken gebewel. Ons kyk bietjie viroggend net na die vraag as hier Dawid aanstoot ervaar. Ja, want ons is besig om te kyk hoe die vyand aanstoot gebruik soos aas om ons uit die teenwoordigheid van 'n Ba vader te hou. So dink daaroor, het Dawid nie ook kritiek of sekere mate van aanstoot in sy lewe ervaar? En as hy het, hoe hy het Dawid dit hanteer? Onthou Samuel het eers vir Dawid gesalf nadat hy laat laat hales in die veld waar sy skape, waar hy skape opgepas het. Dawid kon dalk net hier aanstoot geneem het, maar al sy ander boeties is oorgesien en nou wat vader het vir Dawid kom salf as koning, die seun met rooi hare wat skape oppas. Dawid word gesalf om die volgende koning te word. En kan jy jou indink wat in Dawid se kop rondgedraai het? dis Samuel wat sou gesalf het en wow nou gaan ek die volgende koning wees. Tabernakus kind van Aba net soos daar dalk drome wat Abba Vader vir jou gegee het of jy weet jy is gesalf maar as jy nou na jou omstandighede kyk dan is dit van nee wat weet jy Abba Vader het vir my vergeet of hierdie profetiese woord wat ek gekry het was seker verkeerd of nie vir my bedoel nie Wel net so die tyd verbygegaan en Dawid moes maar nog skaap oppas. Sy pa en boeties het nie vir hom koninklike behandeling gegee nadat Samuel hom gesalf het nie. Tot op die dag wat hulle Dawid laat roep het om vir Saul met musiek te gaan bedien. Dawid begin om vir Saul met musiek te bedien en Dawid het seker gedink, "Wow, dit is fenomenaal. Dit is die intree vlak van die salwing. Ek verstaan nou, man, man Dawid wag. Die Filistyne en die Israelites is het later in 'n oorlog betrokke en hulle was al vir 'n geruime tyd betrokke in die oorlog en Dawid, hy mag mos nie oorlog toe gegaan het nie. Hy moes skape oppas tot op 'n dag wat sy kos wat wat hy kosvoorraad moes vat vir sy broers. En ons weet Dawid merk toe hierdie onbesnede Filistyn op en loop na koning Saul toe en sê ek sal hom doodmaak. En Dawid doen toe so en die beloning was koning Saul se dogter. Dawid het in die koning se kasteel gaan bly en het aan die tafel van die koning geëet en koning sal maak om sy wapendrager. So kan jy dink wat het Dawid gedink? Wow, wat Abba Vader geprofeteer het is eintlik besig om nou te bewaarheid te word. Ek is na die koning se paleis gebring. Ek eet aan sy tafel. Ek het guns by sy seun Jonathan en ek is die koning se wapendrager. Ek het sy dogter se hand in huwelik Wauw, die vervulling van Abraham se plan is nou besig. Is nou besig om te geskied. Dan is Dawid saam oorlog toe en Dawid was baie suksesvol en met sy terugkomste begin die vrouens te verkondig Saul het sy duisende doodgemaak en Dawid sy 10000 tienduizend, 10000. En dit moes Dawid tog net goed voel het. Ek meen hy hy doen die regte ding om 'n koning te word. Maar Saul so, word kwaad en hy's jaloers. Dawid het sou al 'n paar keer vir koning Saul bedien in die paleis en sou gryp 'n spies en probeer om Dawid teen die muur vas te pen en na die tweede keer doen Dawid enige wat enige slim persoon sou doen hy hy sê ek gaan maak dat ek hier wegkom en nogal iets om oor aanstoot te neem is dit nie maar so verlaat hy die paleis en die volgende 14 jaar bly Dawid nie meer so gemaklik nie is so grieflik nie. Nie nie in sy eie bed nie. Nee, nee Dawid moet in grotte en in die woestyn bly en sy lewe het totaal verander. Vir jare moes Dawid vlug en so bly omdat Saul sy leier, sy koning hom wil doodmaak. Kan jy dink? Kan jy dink wat moes deur Dawid se gedagtes gegaan het? Daag van profeet Samuel was seker verkeerd of daai woord van Abba dat ek gaan koning word want seker nie waar word nie. Ek gaan eerder sterf en wat ek gaan wat ek gaan eerder sterf asof ek gaan koning word. En dis gedagtes wat Dawid moes moes gedink het. Dawid kon hier moed opgegee het. Dawid kon hier ingegee het weens omstandighede. Dawid kon verbitterd geraak het en hy kon verseker aanstoot geneem het. Hoor gegaan in 1 Samuel 24 ontdek sou dit Dawid in die wildernis is en sou gaan uit met 3000 van Israel se beste krygers om een ding te doen om Dawid dood te maak. So kan jy jou voorstel. Jou leier is daarop uit om jou absoluut te vernietig. 'n Leier wat gesalf is en wat Almapaader aangestel en gesalf het. Saul en al hierdie manne kom die grot binne waar Dawid wegkruip en Dawid se manne sê vir hom: "Dawid, hier is die geleentheid. Almapaader het jou vyande, het jou vyand in jou hande gegee. Hulle is ontwapen en ons sal en ons kan elkeen van hulle doodmaak. En hier vind Dawid hom, hy is onder 'n leier wat hom wil doodmaak en sy manne moedig hom aan. Hier is die geleentheid. En Dawid kon by homself dink, wat het ek gedoen dat sou sy hart teen my so draai? Wat het ek gedoen? Watse sonde het ek bepleeg? As jy vandag daar dat jy voel wat het ek gedoen dat ek hier op hierdie stadium in my lewe sit David besluit om sy onskuld aan Saul te bewys en dat hy nie probeer om Saul se lewe te neem nie of om sy bediening te steel nie David gaan sny 'n hoek van Saul se kleed af en nadat hy dit gedoen het het Dawid se gewete hom heavy heavy gepla en Dawid het so skuldig gaan staan voor Abba Vader omdat hy die kleed van die gesalfde van Abba Vader laat staan en afsny David neem toe die stik kleed en hy en, en en sy manne gaan staan 'n en entjie weg en David roep na Saul in 1 Samuel 24 vers 6 tot 10. "U majesteit, die koning," en so probeer David sy onskuld bewys en dat daar geen rebellie in hom is nie. En Saul begin toe hart te huil en seën vir David. Kan jy voorstel die verligting wat David daardie gevoel het? Hy kon sy onskuld aan on sy leier bewys. Maar twee Hoofstukke later is Dawid in die heuwels en sal hoor dit en trek op met dieselfde 3000 krygers, 1 Samuel 26. Toe hy dit doen sit Abel se vader die hele weer mag in diep slaap en Dawid sluip oor na die kamp van Saul en hy gaan haal al die pad tot in die middel van die kamp waar Saul slaap en Dawid het die geleentheid om 'n spies deur Saul te boor. Saul was boonop ook 'n moordenaar want hy die 80 priesters in die stad van Nob laat vermoor omdat hulle brood vir Dawid gegee het. Maar Dawid sê toe vir vir Abishai wat saam met hom gegaan het in 1 Samuel 26, Abishai moet hom nie om die lewe bring nie want wie sal sy hand oplig teen die gesalfde van Jahweh en nog onskuldig wees? Met ander woorde weer eens wil Dawid aan sy wil wys dat hy onskuldig is. Dit dit was nie Dawid om Israel te dit was dit was nie vir Dawid om Israel te red nie. Dawid het na Abishai gekyk en gesê laat die Here oordeel tussen hom en my. Hoekom hoekom sê Dawid dit? Want Abofader het sou oor Dawid aangestel. En Dawid sê, "Abofader, u is die een wat in staat is om u leiers te oordeel as hulle verkeerd opgetree het." As ons 'n leier oordeel wat Abba Vader aangestel het. Wat ons dan doen is, is om te sê, Abba, ons vertrou nie u oordeel nie. So ons gaan van hier af oorneem. So dink daaroor, hoekom het Abba Vader dan die weermag in 'n die diep slaap laat val om Dawid te toets? Om uit te vind of hy sy sake in sy eie hande gaan neem of gaan hy die man na Abba Vader se hart bly? Jy sien nou twee soorte mense in die bediening. Daar is diegene wat hulle bediening liefhet en daar is diegene wat Abba Vader liefhet. Diegene wat Abba Vader en hulle bediening liefhet, sal dit wat Abba Vader aan hulle gegee het beskerm. Diegene wat Abba Vader, wat Abba Vader liefhet, het egter niks om oor bekommerd te wees nie. Want niemand kan Abba Vader van hulle wegneem nie. Baie kort <coughs> daarna is sou doodgemaak deur die Filistyne. En wat doen Dawid? Hy het toe al die manne van Juda 'n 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 liefdeslied geleer om te singwissel. Dawid het ook die enigste afstammeling van Saul met grond geseën en hy het hom 'n plek aan sy tafel gegee. En die vraag is, Tabernakuskind van Abba, klink Dawid vir jou soos iemand wat aanstoot geneem het? David het besef dat die 14 jaar wat hy van sul gevlug het, was eintlik opleidingsjare deur Abba Vader om hom 'n harder van Israel te maak. En so het Abba Vader 'n droom vir jou. En as jy teëspoed beleef, as jy kritiek kry, weet, jy's in jou opleidingsjare. Dis vir my en jou nodig om deur die woestyn te gaan. Want dit is net daar in die woestyn waar Abba Vader my en jou leer. David se karakter ontwikkel in die woestyn toe Saul hom vervolg het. So eie leer, sy eie leer het hom nie reg behandel nie. En in plaas van om aanstote te neem, het hy dit as 'n leerskool in sy lewe gebruik. Dit wat die vyand beplan om jou mee te vernietig, gebruik afwagter om jou nader en nader aan sy droom vir jou te, vir jou te laat kom. As Abba Vader weet hoe veel haar op jou kop is, as Abba Vader jou naam op sy hand gegraveer het, weet hy ook waar jy nou in die woestyn en die leerskool van die lewe is. En die vraag is: is ek en jy bereid om te leer of dit aanstoot en bitterheid kom oorvat? As jy net kon sien wat Abba Vader se droom vir jou is, anders kan jy woestyn. Dan maak geen behandeling nou saak nie. As jy volhard op die droom wat Abba Vader vir jou het, sal jy terugkyk en sê: "Ja, kom onthou dat dit pynlik was. Die klippe wat ek gekry het, het gereen, het seer gemaak, maar dit was alles, alles die moeite werd vir my koning." So die vraag is, tabernakelskind van Abba, is dit oukei okay as Abba Vader se woord jou aanstoot gee? Of kan ek vra, hoekom is ons so bang om Abba Vader se woord te verkondig? Is dit dalk omdat ons ander se sieninge respekteer? En ons bang is ons gee hulle aanstoot? Wel, Yeshua het aanstoot gegee met die waarheid. Want daar's net een waarheid. En die waarheid wat jy ken, maak jou vry. Nie die die waarheid wat jy ken maak jou vry. En so het mense aanstoot geneem met die waarheid wat Yeshua verkondig het. Ja, eerstens die mense en eerstens die mense in Yeshua se tuisdorp het aanstoot geneem oor Yeshua. Yeshua het nie sykies, sweetjies of stilletjies die waarheid in mense se ore kom fluister sodat niemand moet aanstoot neem nie of dat almal net gelukkig moet bly nie. Nee, Yeshua het nooit kompromieë gesluit met ander gelowe of hulle geakkommodeer nie. Al wat Yeshua se lewe Oor ons Jesu se lewe hoe ingevaar. Yeshua het die waarheid vertel, nie waarheid geleer nie. En die vraag is: as ons koning nie geskroom het of kompromieë gesluit het met die waarheid nie, moet ons as volgelinge of disippels nie dan ook nie? Waar is die volgelinge soos Stefanus wat sou opstaan, nie vir eer by mense nie, maar vir die waarheid van 'n Vader se woord? Sal jy dink daaroor? Hoeveel menslike opinies en tradisies het, het ons kerk nie kom filtreer nie. Dinge wat net glad nie aan Pa Vader se woord staan nie, maar wat gevind word in die kerk om die gemeentelede gelukkig te hou. Soos wat? Soos koms trou maar die gees. Want ons kan hulle tog nie met die waarheid aanstoot gee nie. Dink daaroor. Wat is die waarheid en wat sou Yeshua gedoen het? Die vraag is is ons as kerk die liggaam van Yeshua, ek en jy, nie vandag meer gepla oor mense wat sal aanstoot neem en bang mense sal die en, en en ons is bang mense sal die kerk verlaat as ons om as om aan die wêreld en aan hulle die waarheid te vertel nie. Maar Vader sê vir Jesegiel, Jesegiel 3 vers 18 tot 21: As ek aan die goddelose sê jy sal sekerlik sterwe, en jy waarskiew hom nie en spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarsku om hom in die lewe te hou nie dan sal hy die goddelose deur sy ongeregtigheid sterwe maar sy bloed sal ek van jou hand eis maar as jy die goddelose waarskiew en hy hom nie van sy goddeloosheid en van sy goddelose weg bekeer nie dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe maar jy uit <coughs> jou siel gered maar vader kan verder en dan sê hy ook in Jesegiel in vers 20 tot 21 en as 'n regverdige hom van sy geregtigheid afkeer en onreg doen en ek 'n struikelblok voor hom gooi dan sal hy sterwe omdat jy hom nie gewaarsku het nie sal hy deur sy sonde sterwe en aan sy geregtigheid wat hy beoefen het <coughs> sal nie gedink word nie maar sy bloed sal ek van jou hand eis maar as jy die regverdige waarsku dat hy is verdedig en nie moet sondig nie en hy sondig nie dan sal hy sekerlik lewe omdat hy hom laat waarskied en jy en en jy het jou siel gered met anderwoorde ek en jy sit met 'n verantwoordelikheid en dis om oor Vader se waarheid te verkondig kan tog nie eendag voor oor Vader staan met iemand se bloed in my hande en sê Vader ek sit met sy bloed op my hande en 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 het nie vir die persoon die waarheid verkondig nie want hulle sou soveel aanstoot geneem het nie. Dan is ons nie net ook so bang om op 'n Vader se waarheid by ons families te verkondig nie, is dit nie? Want sye, sure, nee, hulle gaan so aanstoot neem. Wel, tweedens, Yeshua se eie mensheid aanstoot geneem. Hy het glad nie gehou van al die druk wat wat op hulle geplaas word as gevolg van die waarheid wat Yeshua verkondig en was nie. Hulle het nie eers regtig geglo dat hy regtig die dinge doen wat hy doen nie. Want ons sien in Matteus in, in Markus 3 vers 21, toe sy mense dit hoor, dis nou sy familie, toe sy mense dit hoor, gaan hulle uit hom in die hande te kry want hulle het gesê hy's buite sy sinne. Dan in Markus 3 vers 31 tot 35 leer ons lees ons sy broers en sy moeder het toe gekom en terwyl hulle buite staan, stuur hulle na hom om hom te roep. En 'n skare het rondom hom gesit. Hulle sê toe vir hom: "U moeder en u broers soek u daar buite." En hy antwoord hulle en sê: "Wie is my moeder of my broers?" En hy kyk rond na die wat rondom hom sit en hy sê: "Daar is my moeder en my broers, want elkeen wat die wil van my God doen, die is my broer en my suster en my moeder." Met ander woorde, Yeshua se eie familie het gedink hy is buite sy sinne en wou hom gaan haal het. En Johannes 7:5 sê ook: "Selfs sy eie broers het nie in hom geglo." Nie. So Yeshua was verwerp oor die waarheid wat hy was en wat hy verkondig het deur mense wat nie naaste aan hom was. Yeshua was nie daar vir die aansien of vir goedkeuring van mense nie, maar om om op 'n Vader se wil te doen. En die vraag is en ek en jy, is ons hier vir menslike goedkeuring en aanvaarding of is ons hier vir Abba Vader se wil? Is ons maar net te versigtig om die waarheid wat Yeshua is? dispreek wanneer jy word sê Yeshua is die waarheid, die weg en die lewe. Is ons net te versigtig om die waarheid te verkondig? Want nee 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 wat iemand net dalk aanstoot. So nou bly ons net tjopstil en ons kruip so versigtig, ons is so bang om net ietsie te sê. Jy sien omdat Yeshua gehoorsaam was aan 'n Vader, het sy ma en sy broers almal op die ou end verander. Want doorgega Hulle was almal in die boerkamer toe die vuur van die Heilige Gees op hulle geval het. Yeshua dan ook derdens die kerkleiers, die Fariseërs aanstoot gegee. Soveel so dat sy eie disippels hom daaroor daaroor met hom kom praat het. In Johannes 6:60 tot 61 staan en baie van sy disippels het gesê toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard. Wie kan daarna luister? En Yeshua het homself geweet dat sy disippels hieroor memoreer en hy sê vir hulle is dit julle is dit julle tot aanstoot van Yeshua se eie disippels het hom verlaat. Maar nogtans het Yeshua geen kompromie gesluit nie. Yeshua het selfs verder gegaan en en vir sy ander disippels ook gesê dat hulle ook kan gaan as hulle wil. Want die enigste ding wat vir Yeshua saak gemaak het was om sy Vader se wil te doen. Al sou dit beteken dat hy heeltemal alleen mo staan. So het nog steeds nie sy hart verander het nie. Yeshua was vasbeslote om aan sy Vader te gehoorsaam en die vraag is, en ek en jy, sal ek en jy Abbavader sjemah. Heer, luister nou baie. Al raak dit hoe ongemaklik. Is jy bereid om op te staan in die wêreld en Abbavader se waarheid en sy wil te verkondig al dink mense jy's van jou kop af? Al verwerp jou eie familie jou? Sal jy opstaan vir die waarheid? die wag in die lewe. Jesus wat dit vir my in jou gedoen, sal ek en jy dit vir hom doen. Kom ons bid saam. Ons oomnagtige Vader, Skepper van my hart, ek loof en ek prys U. Vader, U is my pottebakker. Vorm my en maak my U klei. Vorm my en vou my nee, in U klei. Jesua, U is die breëde, maak my U breë. Vader, jy is my herder, maak my hier skaap. Leer my verder om te volhard vir 'n droom vir my lewe. Was my van die van die eie ek en kom leef u droom deur my. Ek is so lief vir u. Ek eer u, ek loof en ek prys u. Ek bid dit alles in Yeshua, Amasjagh se naam, die seën van Jahweh. Amen. Shalom. Goeiedag Tabernakelskind van Ava. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, Gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy Shalom dag hê. Shalom